Goeiedag aan almal. Ek is Luzaan van Swift en ons is vandag hier so by die Platinum Meatmaster veiling hier in Bloemfontein by die skougronde. Ek het weer eens die voorreg om langs hom een Groblaar te staan. Oom, sê vir ons, oom was vandag die afslaer hier gewees. Hoe het vandag se veiling gegaan? Luzaan, ek dink baie baie goed. Jy sê ons het 'n 100% verkoop op die hele veiling gewees. Ramme is verkoop vir baie baie goeie pryse. Duurste ram, lot nommer 7 verkoop vir 65 000, die duurste dragtige ooi lot 29 verkoop vir 40 000. Ek dink die gemiddeldes is baie hoog. Ons het 'n uitstekende aanbod gehad. Ons het 'n baie goeie opkoms gehad en by julle ook by Swiftvee. Ons het regtig vir 'n klomp mense gehad wat op aanlyn geregistreer is en ek dink saam het ons dit 'n groot sukses gemaak. Definitief, oom. En Maandag se aanlyn veiling wat voor lê. Ja. Vertel ons bietjie meer van dit en hoe is oom se gevoel daaroor? Ons het Maandag 'n slag en speenkalf veiling aanlyn op Frankfurt. Daar is so 1600 beeste al reeds ingeskryf en so 2300 skape, waarvan stoorlam en vetlam en dan 'n klompie superslagkoeie en 'n klomp speenkalvers. So ons is opgewonde. Die aanbod is regtig waar baie goed. Wat die biosekuriteit maatreëls aanbetref, alles is in plek. Elke dier sal gebek word en deurgegaan. Daar sal 'n VR-sertifikaat wees met alles. So die ouens kan met vrymoedigheid inskakel Maandag op Swiftvee op die aanlyn platform vir die slag en speenkalfveiling op Frankfurt. Ons nooi julle uit. Ons begin 11:00 Maandag die 6de Oktober. Ons sien baie uit daarvoor en om vir oom hulle ook te sien. So dankie vir oom se tyd. Dankie, Lizaan, wat oom met dankie ons vir julle. gesels het. Dankie vir Swift vir jou.